Jy sit in jou werk vandag en jy dink aan jou kinders. Jy het nie eens meer tyd vir jouself nie. En alles wat jy al so ver aangepak het om vir jou familie ekstra inkomste in te bring, het gemisluk. En mamma, ek weet hoe dit voel, want ek was presies waar jy was. En dit het so gevoel dat dinge nie meer wil uitwerk vir jou. En nee mamma, jy's nie verkeerd nie. Jy is ook nie mal nie. Dit is maar nou net, jy het net 'n regte stelsel nodig wat vir jou gaan help. Jy het 'n community nodig waar jy gaan voel jy is nie alleen nie. Dit is presies waar ek nou is, mamma. Ek het opgehou om dinge alleen te doen. Ek het nou 'n community wat agter my staan 100%. Ek doen nou nie meer dinge alleen waar ek my kop moet krap en vir myself sê, hoe gaan ek nou maak nie. Nee, mamma. Ek het 'n community waar ek enige tyd in kan gaan vir wanneer ek stuck voel. Ek gaan vra, hoe kan hulle my help saam met die spesifieke ding? En dan kan enige een in my community en vir my antwoord, mamma. Jy benodig net die regte stelsel, 'n community wat agter jou staan, en ek verdien nou 100% profit van iemand anders se produk af, waar ek nie eens hoef 'n produk op gaan stel vir myself, 'n website op te gaan stel vir myself nie, want dit is 'n done for you besigheid wat al reeds vir my opgestel is. Mamma, wat as jy ook 'n community kan hê wat vir jou gaan guide teen alle tye? Mamma, waar jy nie meer dinge hoef alleen te doen nie. Waar jy nie meer hoef jou kop te gaan krap en vir jouself sê, hoe gaan ek nou maak nie. Dit is waar ek my denkwyse verander het. Ek het opgehou om dinge alleen te doen. Mamma, wat as jy ook vir jou 'n done vir jou besigheid kan begin, jou eie aanlyn besigheid waar jy 100% profit verdien, waar jou bankrekening aan jou website gekoppel is? Jy het geen middelman nie, jy werk nie vir kommissie nie. Jy het geen risiko nie, van jy het geen maandelikse uitgawes nie. Mamma, skryf vir my blueprint in die comments. Ek gaan vir jou die blueprint stuur wat vir jou presies gaan wys hoe jy 'n inkomste aanlyn kan verdien. Mamma, jy kan my direk kontak op my nommer. Vat my nommer of jy kan my link kry in my bio. Baie dankie.